Welkom by ons verkenning van spanontwikkelingsfases. Om hierdie stadiums te verstaan is noodsaaklik vir die effektiewe bestuur en ondersteuning van spanne dwars deur hul lewensiklus en om te verseker dat hulle suksesvol groei en volwasse word. In die vormingsfase maak spanlede kennis met die span en verstaan hulle die doel. Hierdie fase fokus op oriëntasie met aanvanklike interaksies wat beleefd en versigtig is soos grondreëls vasgestel word. Gedurende die stormfase kan konflikte en meningsverskille ontstaan naarmate spanlede rolle onderhandel en leierskap vestig. Hierdie fase behels die aanspreek van verskille in menings en werkstyle. Die normering verhoog sien die span ontwikkel samehorigheid en samewerking. Lede vestig norme en werkpraktyke, versterk verhoudings en verbeter kommunikasie en spanwerk. In die uitvoerende fase bereik die span die optimale prestasie en doeltreffendheid. Lede werk saam na doelwitte en opereer met hoë autonomie en produktiwiteit, beduidende vordering te behaal. Die verdagingsfase vind plaas wanneer die projek is voltooi. Die span ontbind, besin oor ervarings, vier prestasies en spreek enige finale take of oorgange aan. Ten slotte verstaan die stadiums van spanontwikkeling, vorming, storming, normering, uitvoering en verdaag, help om spandinamika en effektiwiteit te bestuur. Hierdie kennis is noodsaaklik om uitdagings aan te spreek en suksesvolle samewerking te verseker. Dankie dat jy by ons aangesluit het.